Goeiedag, ek wil vandag iets opwindend met jou deel. Jy weet, soos met 'n sportman of 'n kunstenaar, het hulle kinders genetiese vermoë geërf by die ouer. En so 'n kind kan dink, maar as my pa so goed kon rugby speel of my ma so 'n goeie kunstenaar is, dan kan ek ook iets daarvan doen. En hulle begin dit te doen en jy sien hoe dit ontwikkel en jy sien waar dit vandaan kom. Nou, ons word genoem erfgename saam met Jesus Christus. Ons erf iets van die legacy, van die erfdeel van Jesus Christus, van sy goedheid, van sy liefde, van sy karakter. En ons kan dit vertoon. Ons moet dit in ons raak sien en ons moet dit uitleef. Dit is in ons in belê. Ja, die sonde keer dit tot 'n mate, maar deur die genade en ons oorgawe aan die Here kom hierdie goed na vore en kan ons dit uitlewe. Kan ons die goedheid van die Here uitleef. Soos met 'n sportman kan hy sien hoe sy kind ontwikkel en oor hom bly wees, so is die Vader oor ons bly as ons die tekens begin toon van die erfdeel wat ons van hom ontvang het, daardie legacy wat van God afkom, daardie burgerskap van die hemel wat nou reeds in ons is, die ewige lewe wat ons deel is in ons kennis van God. Kom ons lewe in oorvloed. Kom ons lewe die lewe wat God vir ons gegee het. Kom ons begin die eienskappe te toon van wat God in ons belê het, daardie erfdeel wat niemand van ons kan wegvat nie. Mag God dit vir jou wys en mag jy dit beleef, mag jy dit uitleef en mag almal in jou sien dat jy 'n kind van die Hemelse Vader is en dat Jesus jou broer is.